Goeiemôre TikTok. Stefan die rooibaard boer hierso alweer. Vanmiddag wil ek gou vir julle wys of vanoggend, nie vanmiddag nie. Hoe sê ek my blaars laai aan daai kant van die bedding as ek nie die polistireen wil uithaal nie. So ek het so 'n bietjie van 'n boer maak 'n plant patent hierso, sommer 'n ou gaff met 'n stuk PVC pyp. En dan al wat ek doen is ek haak hom. Ons kyk of ons dit met een hand kan doen. Sak hom met die gaff onder die plant in. Dan druk ons die tou vas teen die hoek van die plant en dan trek ons hom net so uit. Dan sit ek hom in my krat neer. Dan haal ek die 1 of 2 ou blaartjies af. En daar is hy. 'n maklike, vinnige boer maak 'n plan manier om hierdie blaarslaai daar uit te kry sonder moeite. Mooi dag daarso julle.